Rais, voor ek gaan begin, vat ons goed hier jou skincare routine, want of nie jou skincare routine nie, ons beweeg weer van skincare routine af. Kom ek vra liewers vir die vraag before I introduce and stuff, né? Dink jy voorkoms is baie belangrik. You know, hoe jy jouself dra en hoe jy lyk, you know, first impression. Do you think it's more important as the, you know, the content of the person? Dink jy dis baie belangrik? Ons begin sommer by jou Ellie, wat jy langsaam is. Vir my, actually ja. Van, as hy jou voorkoms sê eintlik wat se tipe mense is. Soos amper so sy is lekker mooi aangetrek, so ek dink mense ook nie sit maniere. Sê maniere, but is that not judging the book by the cover, né? Torik, wat sê jy? Dink jy? Vir my is voorkoms is baie belangrik, want op die ouend van die dag aan die way hoe jy voorkom kan mense sien wie en wat jy eintlik in die lewe is. Soos Ellison ook nou gesê het, jy kan lekker aantrek en al die goeders, maar mense gaan nie dit raak sien nie. Of hulle kan sien jy is lekker aangetrek, dan gaan hulle aanneem jy is 'n lekker mens, tot en met hulle vir jou ontmoet om net uit te vind dit is glad nie wie jy is. Presies, en daar is, dis hoekom ek wil vir jou die ene vra, né? Ek dink jy, soos hulle gesê het, you know, voorkoms is baie belangrik. Dink jy regtig as voorkoms jy tipe leen, sal jy sê? You know, hoe mense hulle self aantrek, soos jy nog gesê het, ek vind jy later uit, maar die persoon is die ding, as dis hoekom ek vaak gevra het, is it not judging the book by the cover? Soos by Rajul sê dat, as jy nou voorkoms kyk, het wys my net, sy moes trots op jezelf, wat sy aantrek, maar sommige mense trek 'n tipe manier aan, as deel van hulle identiteit. Ons moet nog dat ook in ag neem. So, soos by Rajul sê dat baie mense, hulle sal weer oordeel oor hoe jy lyk, maar hulle sal nie eintlik weet wat agter dit aangaan nie. Dat is die tipe mindset wat die mense van vandag het. En ek praat nie net van groot mense nie. As jong mense, ouderige mense, almal dwaas uit die bank. Hulle het nooit die vraag wel eens jy afgevra, maar hoekom trek 'n persoon so aan nie? Almal gaan mos deur verskillende fase van hulle lewens. Verstaan, wat as ek nou 'n dag miskien 'n stuk in 'n top aan het, stuk in 'n broek, wat dan? Môre praat hulle oor staan met ons. En Konik, waar is jy oor jou voorkoms of dink jy, hey, ek weet nie wat die mense dink van my nie, ek weet wie ek is. So jy hoef nie nog te so obvious. Vir my is dit net van ek is 50-50. Vir my is dit ek is die tipe mens wat jou nou treat miskien op 'n dag. Hoe kan ek nou sê, sy het nou 'n stuk in 'n T-shirt en wat. Nou dink ek sommer nee, sy is mense wat gehop. Mense gehop jy nou en so. Ek is net meer wie sy eintlik van binne is. But let's be honest, guys. Let's be honest. As jy iemand sien aankom, soos jy ook nou gesê, dis voorkoms, as jy iemand sien aankom met 'n stuk in 'n ding, as jy gaan dink. Ja. You know, jy is 'n skobbe jak of 'n ding en ek weer I don't care, to be honest. About voorkoms. Ek weet hoekom dit belangrik is. En het is baie belangrik. Because whereas jy must nou kom soos 'n social setting, soos nou die. En jy het daarom, you know what, tyd gevat om na te lyk. Verstaan jy? Jy gaan mense meer met jou kan kommunikeer. En dinge so. Ek dink is maar 'n cheat code, om so te sê. Ek wil gewoon net aansluit daarbij bij Jules. Voor zo'n dag, nee. Ik kan niet praten over dag uit Frans ook. We stop voor vinnige middageten bij McDonald's en Mama's Brie. Oké, ja, daar is het dan niet waar hij zit. Na 2 kinders. Ik kan zien, al trek zwaar. Dank je alle thuis. Lief op straat, maar nou obviously. So die verschil tussen sy met 2 kinders en 'n normale persoon wat nou werk. Soos bijvoorbeeld, soos sy het hulp gesoek. Like het jy geld gesoekie? Sy het kos gesoek. Ek dink hulle is nou al vir daar so 'n kos in Jules weet. As 'n baie lang storie agter dit wat dit hulle swaar maak. So sy het gevra vir hulp. Ek het 2 keer gedink om vir te help. Ek moet nou dink aan haar kinders ook staan. Presies. Sy doen nie net iets om iets terug te verwag nie, maar sy doen net iets uit die goedheid van jou hart uit. Soos as 'n persoon nou mooi aangetrek is en hy persoon soek nou 'n guns van nou. Sy het nie 2 keer ding om my persoon te help. Okay, want die persoon se voorkoms lyk mooi. Dit is nou waar sy die persoon oordeel. So sy gaan nou iemand anders oordeel omdat dit so nou nie mooi lyk nie. Die kleredrag is nou nie mooi nie. En
Tsaka nou wil jy op distansie van haar af. Ja. Verstaan? Dit is die stigma wat hulle koppel. En as jy stigma en dan sommige kere weet jy wat mis jy uit daar in die person nie, verstaan jy? Maar nietemin, that's why we are here. Vandag my massakennis op die Vermaak en Praat podcast om hierdie dinge te praat, you know. And to try and figure out what is your opinie, wat matter by jou. And that's why we are here, mense, by episode 80 van die Vermaak en Praat podcast, waar ons lekker saam praat en saam lag. Julle wonder seker, maar wat is 'n boskop sit hier op Lotse sitplek? Lotse is bietjie agter die kamera vandag, hy vat af. En ek was vir 'n baie lang tyd afgewees, seker wat, 'n maand en 'n half. Wat ek gerus het 'n bietjie. Ek weet mos jy het die hele tyd van my gepoes, waar is jy, wat gaat aan, maar net 'n bietjie konteks gee. You know, Lots, ek het 'n bietjie gedink, you know what, is Men's Mental Health Month. En omdat 'n mens so besig is, dan kom vind jy jouself en funny enough, to voel het vir my, you know what, everything's too much in die dinges maand. En dan denk ek, you know what, vat 'n tydjie af. En de rest so bietjie, try jouself weer vind, focus op die dinge wat jy moet focus. And that's why I was away. Maar ek is hier terug met die sjaalare. My massakant, ons is in Youth Month. Dus dis nie net Men's Mental Health Month, as Youth Month also. And that's why we have 4 baie potens, né? 4 mense met baie potential. Ek dink hulle is great to. Ek sien Lots, sommige kere dan dink ons is baie jonk nog, né? Tot jy jouself tot toe nog kry met die jong mens dinge. Ek vra rond toe ek moet check jou vir wie kan ons vra om op die panel te kom en ek kan nie dink, wie is nou jonk en wie is jonkie? Verstaan jy? En toe was ek daar, ek is meer, you know, gedink het wat ek as sê. Maar nietemin, ladies and gentlemen, julle is ingeskakel om van my te hoor hier vanaand. My panel, as julle voel ek praat te veel, stop my, sê Porat asseblief. Relax. Ja, hulle bietjie asem. Nee, hulle bietjie asem, jare bom. But anyways, soos julle kan sien, dis wat ek 4 jong mense van Langebaan. Laas keer het ons 'n episode gehad, ek dink 2 episodes terug, het ons die jeug van Saldanha gehad met Miss E. What a great episode it was. En die hele Saldanha se jeug het gesê, hulle het die steen het gesit. They've set the bar. So ons is hier om vir hulle te wys die baie. Kan nie jare keer wil wen by alles die Langebaan. Vanaand is die aand wat ons die baie. So episode van 2 episodes terug sê ek gaan afbreek my massagent. But anyways, ek gaan my panel vra, ek gaan nie hulle introduce, let me give them that honor to do it themselves. Ons begin sommer hier so by my in die right side. So as jy dit vir die mense en vir die rest van die panel 'n bietjie vir hulle kan sê, you know, the wie is, en wat maak vir jou interessant as a person? Goeienaand almal, ek is Jellison Horing. Wat vir my interessant maak as 'n mens, ek is 'n prater. Prater. Ek kan nie stil bly nie. Hou van praat, waar vanaf kom haar die praatgees? Ek fitsial van my maale. Ek het eers begin praat op 4 jaar oud as baba. En vanaf nooit weer stil gebly nie. Maar as die babietjies van wat se ouderdom begin hulle aan praat, as jy 'n bietjie van 'n jaar af. Nou, ek het my vermoed ek is doof, maar ek was toe nie. Ek wil maar net praat. But anyways, Goeienaand almal, ek is Storie Kruiters. En wat vir my spesiaal voel ek is omdat ek kan maklik met mense meng en ek is 'n rondlopertjie. Daar waar ek kan stap, daar stap ek. Nee, voete chuck. My voetjies chuck. En wat ook maar baie laat begin stap het. Is dit? As 'n babietjie. Wat 'n ouderdom? Ek het op 'n jaar en 'n maand. Maar hy is average dan, hè? Is hy nie? Van my generasie is dit laat, van al my kinders kon al geloop het, dit was net ek wat nog gekruip het. Hoe meen jy? Waarom meen jy al jou kinders? Ek het eers probeer om in 'n kas op te staan. Hoe meen jy? Wag. Hoe meen jy al jou kinders het Hallo, jy kinders? Die nie. Ek praat van die wat in my jaren gebore. Ek hoor jou. Yes. My massagent, introduce yourself, wat maak vir jou interesting? Ek is hulle iets wat my interessant maak is, ek
die baie mense sal my ken as hy praterige persoon. Baie ek hou van kommunikeer met almal. As jy iemand wat ek nie saam met praat nie, as jy my altyd sien, my gesig mag dalk op 0 wees. Ja, elke dag. Maar het gaan oor wat agter daai gesig is en wie ek regtig is. Baie En sal jy sê, dit wil sê, jy hou van public speaking. Die is jou goede. Yes, dis my grond. Die is my publieke grond. Dink jy die liefde en die gemak van public speaking is, die confidence daarvan kom van jy wat hou van met verskillende mense praat and you feel like you have a message to give to a broader of meer mense, dis kom jy hou van public speaking. Om eerlik te wees, dit bou op toe, dit bou jou confidence op. Dit bou dit regtig op. Ja. En die geleentheid wat 'n man elke dag kry om verskillende mense te praat en hoe hulle dink, het plant binne in jou hoe om ander mense te approach. Ja. Sy approach verskillende mense elke dag, so sy het 'n tipe styl hoe om met iemand te praat en dan het verskil van mens tot mens. Ja. En dit is hoe jy aanpas om met die persoon elke dag in jou gemak te kan praat. So ek moet sê, ek hou van praat. Ek praat met almal ken by my. Ek het ook gehou van praat, maar deesdae, ek mens die ouderdom mee bralots. Man sal woorde, soos jou bene wil nie meer loopie mee, maat. And then on our far right hand side, jy kan maar net soos my praat as jy praat die. My naam is Koning Smit. Ek weet nie wat van my vat is interessant van my nie, maar even nog nie negatief klinkie, ek is daar 'n negatiewe mens. Wat maak jou negatief voor jy ding? Hoe kon dink jy jy's 'n negatiewe mens? Is dit was jy maar al die jare so negatief van kleins af, of was dit maar, as my things, dinge wat gebeur, ne? Dinge wat gebeur wat jy so en ook jou, maar so is negativiteit die interesting thing van jou? Sê jy sê? Nee, as dit vir jou nie eintlik nie. Ek is meer, hoe kan ek sê, ek is meer plat op die aarde, Ek weet die mense, soos baie mense hou nie van my nie, maar ek weet net nie hoekom nie. Ek is net ek is 'n almal mens, so ek is meer 'n almal mens, so. Nou, ek wil self 'n lekker klap, ons het 'n heerlike intro gehad. Ek dink ons is dinge, ons is los, ons is warm, so maar in die hande klap spirit. Bafana het gewen gisteraan, guys. Ek weet nie, vanoggend is nag gewees, so nag en dinge is dieselfde ding. So as julle in tune en getap met die World Cup, Ellie, hoe voel jy oor die Bafana market vir jou, verskil, dink jy, stel jy nie belang nie, wie is jou span in die World Cup wat jy dink gaat wen? Ek kyk hier sokker. Ek kyk. Ek weet nie wie is Bafana en ek hoor maar net is sokkerspan. Praat jy maar, ska nie wel so nie. Dit dag June is om die draadjie moet gooi. Ek is al vir ene vir sokker, rugby ja. Maar sokker, maar wat ek kan sê is Bafana was weer eens nie gestaan die vanoggend soos die Bokke. Hulle het vir hulle bewys met 'n punt. 1-0. Precies. Ons is met 1 punt geweest. Afrika. As jy Bafana fan my masekend, dink jy hulle gaan ver kom? Ongelukkig kyk ek nie sokker nie, maar omdat Bafana mos nou deel is van die wêreldbeker, moet ek ons land ondersteun. Dankie my. En ek moet nogal sê, hulle het nogal hulle beste gedoen. Hulle het vir ons trots gemaak. Ja. Het verenig vir ons almal saam. Yes. Verskillende kulture, nasies, het verenig vir ons as 'n land. Yes. En ons as 'n land kan maar net toe kyk hoe ons span goed doen in 'n ander land. En ek dink baie mense mis dit wat jy nou sê, né? Dit bring ons bymekaar. Ek meen maar die Bokke ook wen. Jy sal gesien hoe kom die land bymekaar en almal is happy. Ons vergeet vir 'n tydjie asof dit twee dae oor die land so nonsens. Verstaan jy? En ek dink dit is dieselfde wat Bafana gedoen het. Konik, are you a soccer person of jy stel nie belang nie? Ek stel nie belang in Suid-Afrika. Jy stel nie belang in Suid-Afrika nie. Wat Ons nie, maar ek as jy op 'n Bafana fan of 'n Springbok fan nie. So jy worry nie van sport? Nee, ek is nou mal oor my netbal en mal oor my rugby. En
ek support net die All Blacks. Ek's 'n groot All Blacks supporter. Oor die Bafana saak. Ek ken nie eens mense nie. Ek ken net daar is ou Williams. Ek weet nie so like die. Hy's die kaptein ja, en die keeper. Jy sal hom ken because hy's 'n kleerling en jy is mos nou 'n kleerling. You know, so but yeah. Guys, as Youth Month soos ek gesê het, julle het 'n bietjie kolleer ken van die panel hierso. We celebrating Youth Month. Ons gaan 'n bietjie praat oor alledaagse dinge wat gebeur in Suid-Afrika. En ek sê vir hulle earlier lots, ons het altyd, you know, ons as sal ek sê oorgaarde. Ons mos nou deel van daardie pakket. Wil altyd vir die jeug dink man. Ons wil altyd vir hulle dink, soos jy gesê het, ons wil hulle klein maak. Ons wil altyd vir hulle doen. Nee, jy moet nie so, jy moet so. Maar sommige kere dan verstaan ons nie die julle opinions hier. Ons sê altyd, want ons die jeug op pad, hulle is die mekaar. Die vraag is, as julle regtig die mekaar? And that's why we have a youth of Langebaan here today, wat ons gaan 'n bietjie julle breins prikkel. Because ek hou van invested us in how young people think, and stuff like that. Ek het twee mense wat in matriek is, Ellison Kwaniek, en dan het ek twee, amper sê druipelinge. Twee mense wat nou net vars klaar is met skool. Julle is nie druipelinge nie, baie smart people here. Hoe skool? Op, you know, die jaar is matriek. Hoe is die hele setup? Wat is die challenges daar? Vat ons hier, you know, because to ons op school was ons challenges 'n bietjie anders daar. Julle groei nou met die, you know, in this digital world, you know, met TikTok, social media world, ek weet maar toe ons op school geboelie was het mos maar nou, you know, organic, ons sien mekaar as jy is weer ding, nou is TikTok involved, jy nog school toe gaan, julle sien mekaar. Wat is dit, hoe lyk jou schooldag, om so te sê, oggend tot aand en dinge? Skool nou, wat ek in matriek is, vind ek het nie meer skool gaan en die. Is nie meer nice. Is nie nice. Van ver af het matriek baie lekker gelyk. Soos, het was, het het uitgesien vir die next jaar van ek gaan nou matriek toe. Maar nou wat ons is, het voel net nie. En wat sal jy sê, wat, soos, toe jy graad 10 of graad 11 was, soos jy sê, het gecheck, daar is matriek en is nice. Wat is die ding wat jy gecheck het as nice, en wat is het nou wat, excited vir matriek tickets. Western. Ja. As in mine go. So, jy was excited wat die ding? Niet die blazer. Nog niet die jacket. Die jacket. Okay. Die bomper. En toe sien jy nee, dat is wat jy ja, as jy die moeite werd. Kon ek dink jy is dieselfde, you know, vir jou, jy het gesien vir matriek? Maar my vader kon nie gou nie van Suid-Afrika nie, so nie van skool nie, waarvan? Ek kan nie help nie. Ek nog nooit gou van skool nie, maar hoe kan ek nou sê? Van graad, kom ek sê nou van graad 1 af, kan my sê, tot laas jaar toe, was het standings, nee, het was lekker, ons het klom, goed aangevang en wat, maar nou, is te veel, man, schoolwerk gaat te veel en alles steeds uit, jy is met tyd vir jou sê, Alwie, nou is uitputtend, man, sien. En daar is, toe jy op school was, sal jy sê, stem jy saam met dat, denk jy, die schoolwerk, maak dat die mens nie meer die lus het, you know, vir tot op 'n mate, ja, maar soms moet ek ons ja weer herinner vir wie jy dit doen en vir wat jy dit doen. Ja, jy het moeg geraak in die tyd, maar jy het weer opgestaan en jouself afgeskud en gesê, okay, ek wil dit word, en dan moet jy jouself weer herinner, maar okay, jy is nog nie die einde nie, jy nog by die wenstreep, jy moet nog by die wenstreep aankom. So ja. En denk jy, sal jy sê, school is belangrik, you know, vir ons as jong mense? Baie belangrik vir die vooruitgang van die land. Ekonomie en alles daarbij, om eerlijk te wees. Ek dink school is baie belangrik. Het leer jou klomp kennis wat jy nog nooit van geweet het. Jy leer elke dag iets niets. So, daar is die persoon in die wêreld wat alles weet nie. Die persoon wat alles weet, moet nog baie leer. Sy moet elke dag iets niets geleer. Ja. En as jy, voor ek by jou kom, Torik, as jy is mos nou laas jaar matriek gewees, né? As daar one, you know, word of advice is vir hierdie twee
Dahil wat jy van school gaan nie. En jy sê dit is belangrik, for in life, economy, job seeking. As a word of advice is vir hulle toe jy, omdat hulle matriek is, wat sal jy vir hulle dank? Uit my persoonlijke ervaring, toe ek in 2024 was graad 11, ek het geslaag, toe maak ek myself geestelik recht, ek gaan na matriek toe. Ek sien uit vir matriek. Ek kom toe in matriek, het was nie wat ek verwag het nie. Daar was klomp druk van mense het baie verwag van jou, maar sy het nooit die love soos hulle dit wou gehad het nie. Maar so, wat ek gedoen het is, ek myself herinner, maar ek doen dit nie vir jou nie, ek doen dit ook nie vir jou nie. Ek doen dit vir myself. Precies. So dit is waarvan ek het self van my maak. En die week, het raak baie. Ek moet nogal sê, die druk. Baie mense, soos ek sê, baie mense wacht baie van jou, maar ek kon nie laat die druk van my geestelik omkrappie en jouself in die proces verloor hee, want soos Brad so gesê het, man sê toe, soos mens mental health month, die manne gaan ook daardoor, as jy net vrouwens sê, as manne ook, dus jy moet nou self gekyk het in die tyd van, bijvoorbeeld jy as een jong man, baie van ons maas, maak staat op ons jong manne, omdat daar miskien nie vaders in die huis is. Precies, ja. Nou moet sy dit balanceer, sy is een jong man, sy moet nou wissel tussen schoolwerk en een werk, om by te dra in die huis, want daar is nou nie een vader wat die broodwinner in die huis is. Nou moet sy wissel, en dit is waar hoe kan ek sê, dit is waar sy jouself verloor in die proces. En vir die alle jong manne buiten wil ek nogal sê, vir die jong man wat ek persoonlik ken, ek sien wat julle doen. Daar is die baie mense wat hulle herinner, of wat vir hulle hulle dingels vir hulle gee nie, hulle duw vir hulle gee nie. Hulle maak jy hulle duw. Al is het nou, kykie my bra, sy doen great, ek is trots op jou, sy maak een persoon sy dag. Soos ek word het elke dag, maak bijvoorbeeld ek word het elke dag. Sy sal bad voel. En remind me, nou ek vir hom die vraag gevraagd, because ek wil een beetje iets hoor van julle twee, ek gepraat van mens mental health, ne? As het klaar is met hom, wil ek gewoon by julle twee iets hoor. My massagent, jy is klaar met school, jy is in ons categorie, jy is deel van die werk jy? Hoe lyk jou, how's life been after school? Na school, as het, sy gaan nie liewe ook maar weeg, soos het gegaan het. Sy is maar net weer terug by die huis, sy sit maar net daar. As jy dat sy sit by die huis, omdat jy by die huis wil sit, daar kom so baie geleenthede, wat sy volg, sy gryp het aan, sy doen moeite om ons nou in te kom by die geleentheid, soos met, ek dink is met wat die army poste uitgekom het vir die defense. Ek het moeite gemaakt, ek het alles gedoen, ek het het opgeneem en alles, en nog steeds, ek het nog geen antwoord gekry nie. Hierso het ons weer geleenthede gehad, soos ons nou met die election, dan kan jy moes ook aansoek doen om te werk, moes nou om te help, om wouters te kry. Die werk was daar was niks gesê nie. So ek voel, as jy dat ons nie werk soekie, ons hoor net nie daarvan nie, want soos as die werk klaar is, of as daar klaar mense is in die post, dan wil hulle sê, maar ja, daar was werk, hoekom het jy nie kon werk, hoekom het jy nie... En ons stigo by die talk hoe voor ek daar by julle kom met die mens dinges, ne? Soos hy sê, en ons hoor baie jong mense praat van, you know what, ek doen my moeite, ek doen dit, ek gaat gee in, maar ek kry nie, en ons sien baie jong mense wat daar buiten kan sit, en dit is en ek stem 100% saam met jou. Ek raak baie kwaad, en ek was deel van die mense wat gesê dat ons jong mense is lui, want hulle wil uitgaan om werk te gaan soek, tot en met jy kom staan en besef, maar, you know what, what's going on here? What's going on here? As het is die werk, prikkel ons mindset, ou nie vir ons interested die, of as het is dat, there's no, daar is nie genoeg jobs daar buiten kan vir ons, dat wil ons net sê, jy is lui, jy wil nie gaan, en jy wil dinge sê. So my question to you guys, voor ek by die ander ene kom is, dink julle dat, you know what, de groot mense, en as ek sê groot mense, praat ek van ons ouers, en ek praat van ons leiers in ons gemeenskap, en ek praat van leaders in parliament, in government, dink julle, they are setting up the youth to fail? En as ek dit vraag dan, want as ek kyk na die unemployment, ding is, daar is your leaders, they're not doing anything about it.
30% slaagsyfer en jy weet mos jy gaan sukkel by university. So as julle al die struikelblokke sien vir julle, do you think they are setting us up for failure? Julle leiers, ons, ouers. Wat ek dink is die 30% slag wat Brad Jules nou genoem het, is nogals baie laag vir jou wat nog na tersiêre opvoeding wil doen. Daar is geen waarborg dat sy spesiaal plek gaan kry vir wat sy wil doen nie. So dit is ook maar tussen die boom en die bas soos hulle sê. Sy sal sukkel. Dus ek ken iemand wat gesukkel het met 30% slaagsyfer, by persoon het hom waar opgewek tot waar sy of hy nou 'n dag is, maar soos ek sê, sy gaan baie sukkel. Die minimum standaard wat hulle soek is op hulle min. As hulle dit hoër maak en dan ek dink 30% slaagsyfer beteken 30% geleenthede. Hoekom maak hulle dit 60%? Daar gaan die geleenthede gaan verbeter. Daar gaan meer geleenthede vir jou wees. Sy wil mos iets van jou lewe maak. En ek dink almal van ons wil iets van ons lewe maak. Presies. Sy wil 'n vrou hê, sy wil trou, kinders. Dan moet jy nog dink aan huis, kar, vir hulle skool, kos en alles hy. En ek dink sy wil nie 'n tekortkoming hê nie. Sy wil nou nie miskien die man as hy nou werk het 30%, ek praat nou van min 30% slaagsyfer, sy het nou 'n werk. Ja. As jy 'n goeie werk het. Ek dink jy wil einde van die maand al jou alles op en nou sit sy met niks. Sy dink nou hoe gaan sy nou maak met die maand wat nog 'n hele maand. Die eerste week al jou alles op. Hoe gaan sy dan maak? Presies. En ek dink dit is wat ons almal mee sukkel. En as ek dit van my dinges af kyk, is baie taaf op julle jong. Want as ek klaar kyk vir ons ook evens, you know, is taaf arbeid. En as ek sien klaar ons is taaf, dan dink ek, hoe gaan die julle? En as jy you know what, bang te praat, but you know, these conversations moet opkom konik. Dink jy, the future looks bright for you? Of dink jy, you know what, everyone is failing us as a youth? Nee, ek weet jong, ek gaan nog eerder negatief klink. Dis goed ding. Nee, as jy negatief, dan as jou opinie, you know. As nie, hoe kan ek nou sê, ek is gestak in vandag se tyd so. Môre so om se ja, ek is so 'n mens. Los alles in God se hande. Ek kan nie besluit wat môre gebeur nie. So alles is in God se hande. In God se hande. Western. Dink jy your future of course it looks bright. But dink jy you are being set up to fail? Soos jy net ook genoem het, you know what, because vir my lyk dit jy is iemand wat die beste wil sien. Soos jy net ook praat van matriek. Ja, ek sien uit vir matriek. Verstaan jy, so dis nou weer so 'n similar question. Dink jy regtig die future is bright vir jou en vir hulle? Or are you being set up to fail? Met die van die 30%, is dit actually 'n setup. Want hulle gee nie vir ons uitdagings nie. En ons gaan nou net mak vir 30. Maar ons ken ook nie van om onsself uit te daag nie. Om te kom was welkom. Ons wil nou net by die 30 bly. Ons wil nie hoor gaan nie, want ons voel ons kan nie, want dis wat hulle vir ons gee. Hulle dink ons kan net dit doen. So, hoekom dan nou nie vir jouself dan 'n makpunt stel nie? Los die minimum. Dank vir wat sy kan doen. En soms nee, is ons ouers deel van dit. Het begin eers by die huis, dan buite, vriendekring, dan die gemeenskap. Almal stoot jou soms weg, soos niemand probeer help nie. Maar die 30% gaan nie werk nie. Het gaan nie werk nie. En wat wil jy eendag word, as jy dink hierdie 30% gaan nie werk vir jou om te word wat jy wil word? Wat wil jy eendag? Ek het op die oomblik aansoek gedoen vir policing en law enforcement. Okay. So jy wil mense lei. Wil jy mense lei? My rigting waarin ek wil gaan is, omdat ons justice system is in sy kanonen. Sy kan niks maak nie. Hulle kan wat probeer om justice te kry, jy gaan nie justice kry nie. So daarom ek besluit ek wil... And why do you think dat mense kry nie justice? Wat dink jy, wat is die issues? Like, ek gaan nou net 'n voorbeeld maak by 'n moordsaak.
Daar is 'n pathologist, daar is 'n speurder, daar is 'n aanklaer, daar is die hele mense wat in die saak moet wees. Maar op die ouen van die dag is dit ook net jy as pathologist kan jou werk doen, maar jy kan nie met die uitslae met die uitslae maak wat jy wil nie. Soos dit kan weggestuur word, maar jy kan nie verseker wees dat die mense gaan uitvind wat die oorsaak was van die dood. Soos baie van ons Suid-Afrikaners en nie net in Suid-Afrika nie, in ander lande ook, dan word mense vermoor 60 jaar, om nou net 'n voorbeeld, 60 jaar 23 jaar na, dan wat hulle mense nog altyd verantwoord, dan weet hulle nog altyd nie wat was die oorsaak van die persoon se dood nie. I said no judge langs jou. En ek sê judge because why ek ken van die dinges af very smart. En ek wil nie sê smart because why ek dink baie kere as 'n mens die woord gebruik smart dan as dit in a context of schooling en dinge. So ek sal liewer sê bright. Is bright nah. Yes. Jy's nog hier 'n chief justice. Opat suntu. Opat suntu. Vir dinges, né? Ek wil Raymond Zondo so posisief vul. Jy wil Raymond Zondo. Yes. Hulle gaan my nie glo as ek nog gaat sê wat ek wil sê nie, soos hou het, maar daar sê. So ek gaan maar nie sê ek het regtig gedink die man gaan, Chief Justice. Die mense wat aan kyk, hulle kan maar nou seker wees. Geef my net so 10 jaar kans. Dis so 10 jaar, né? 10 jaar. En wat dink jy, soos ek nou wel gevra het my braai, dink jy met ons, met hoe Suid-Afrika lyk vandag, it's possible for you as a young person to, en ek weet, jy kan met determination en, harde werk en alles daar, maar dink jy is moeiliker? Vir ons almal as jong mense? Ek het 'n vraag. En as jy vir Brazil sê, dink as vir die mense om bietjie dieper te dink en baie lank te gaan dink. Ek sien iemand staan by 'n robot. Die persoon het klaar gemaak met universiteit. 3 jaar geswat en vir BCom general. Ja. Die persoon het 'n graad. Die persoon is werkloos. Hoe nou? So wat sê dat 'n persoon met 'n graad is werkloos? Waar toe gaan Suid-Afrika? En ek dink waar toe gaan Suid-Afrika? So dit laat nou vir my eintlik vir myself 'n vraag teken as ek nou iets gaan ek garantie wees ek gaan werk kry. Wat wil ek doen? Ek moet nou dink aan wat is die nood nou tans in Suid-Afrika? Ek kan nie nou wil doen wat ek wou gedoen het nie. Soos byvoorbeeld ek wou miskien law gedoen het. Ek wou. Maar okay, ek het 'n bietjie myself teruggevat en myself gesê, okay, hier probeer opsies en kyk wat is vir jou en wat is nie vir jou nie. Doen volledige navorsing wat die nood nou tans in Suid-Afrika is en waar die werk nou, waar het nou konstant gebly, wat hulle konstant mense gaan nodig het. En wat ek toe afgekom het is mediese sorg, wat nou nommer 1 is in Suid-Afrika. Daar gaan elke dag mense wie wat siek is, wat die sorg moet nodig het. Ek dink as hulle moet saamstem. En ja. Altyd, ja. Ja, so ek dink Suid-Afrika is wat Suid-Afrika was voor 1994. As jy nou Suid-Afrika nou 2020. Wat ons ding is, en jy was hier mos voor 1994 om te weet wat hier gebeur het. Rais, my maas kan kon nik. Dink jy ook, what, die jeug van vandag gaat opeindig by robots met al die achievements wat hulle gekry het by university. Wat is jou siening, dink jy, what, the future is bright, dink jy gaan of aan toe Suid-Afrika op pad? Maar nie vir my vraag nie. Om aan te sluit by die vraag. Kyk nee, soos jare terug voor nog in apartheid, was Suid-Afrika onder wat mense gewees. Like swart mense en kleurling mense, ons het die voorregte gehad. Jy kan ook maar net doen wat hulle vir jou sê, jy kan doen en wat daar vir jou gegee word. Soos en baie van ons ou mense lewe nog altyd onder daai. Ons kleurlinge kan nie besluit nie. Ons kan nie in parlement gaan werk nie, omdat ons nie die opleiding het nie. Hoeveel van die buitelanders is daar wat in die parlement en werk, wat ook die opleiding het nie, wat net in die land ingekom het en ons werk gevat het. So ek voel daai is wat deesdae gebeur. Mense kom uit alle lande uit Suid-Afrika toe en dan kom vat hulle ons opportunities. Ons opportunities. Nee. Ek wil ook graag aansluit om as wat jy sê van ander mense vol ons werk, die wat dit die nodigste het. Ek dink, dat is hoe ek dink, jy weet nie wel saam gaan sê saam met my nie. Maar toe Suid-Afrika nog deur wat mense geregeer was. Toe Suid-Afrika se voortgang was baie het was on point.
Wat was hun point? En hoekom sal jy sê? En I guess ek maak die vraag hier 'n bietjie oop. Okay, ek wil nie die channel gaan het, maar as chille. Wat die mense op die channel. Hoekom sê jy sê, you know what, South Africa was beter pre 94. Okay, so ek het vanaf graad goedjies. ek het vanaf graad 10 tot graad 12 geskiedenis gehad. So ek was baie, dit is my gunsteling vak, geskiedenis. En ek het baie sans laat op ons het om geskiedenis dit te gaan. So eerstens ek dink onder die Britse kolonie daai tyd nog was die land moes afgevat. Sy weet mos af van. Sy moet ook geskiedenis, né? Die land was mos af. Die land moes af van amper soos. Hulle was zat, hulle sien die man steel die land. Die land was afgevat. Kolonialisme. Dat is wat dit noem. Die land was afgevat deur die Britse kolonie. Ek dink waar die swart mense en kleurling mense vandag staan is tussen wit mense. Die wit mense is nou 'n bootjie van die swart mense. Hulle steel vandag wat van hulle tyd gesteel was. So daar was van hulle gesteel. So hulle steel nou terug. Dit is as jy mooi die preekie kyk, dit is wat vandag gebeur. Hulle voel soos ek nou vir 'n swart persoon miskien van daai tyd nou miskien iets gee om jammer te sê vir daai tyd. Dit gaan nie op nie. Hulle het 'n tipe gevoel wat 'n baie diep letsel los om te voel, maar ook hulle was daai tyd minder waardig geweest. Hulle was nie waardeer nie. So ek gaan nou doen wat hulle aan my gedoen het. En dit is wat dit dag gebeur. En kom ek vra of Eddie dink jy swart mense is die probleem in South Africa because our fellow colleagues here ek wil sê hulle steel maar net terug wat van hulle steel was. Dink jy is 'n swart mens problem or maybe jy steel maar net man, you know what, just a crime. Dit is 'n swart mens probleem vir my opinie. Van is 'n algemene probleem. Dit kom nie net onder die swart mense voor nie, van nie net swart mense word van gesteel nie, maar soos in ons kleurlinge steel ook van mekaar. Soos 'n kleurling steel en 'n kleurling se lewe is basically dieselfde wat 'n swart mens doen. Ja. Verstaan? En blankes weer dink weer hulle is beter as ander. Verstaan? En hoekom en dit is so, né? En ek dink ons kan 'n bietjie daarin tap ook. Dink hulle is beter as ander of dink ons hulle dink hulle is beter as ander? Laat hulle vir ons some type of way voel dat ons so moet dink, of is dit 'n ding wat op ons geforseer wat ons nou nog ding is, sal jy sê? Ek sal nie sê alle blankes is so nie, maar die moes nou van die 90 jare wat moes nou uit apartheid kom, hulle stiek nou nog by die stigma van ons het die land geroel, so ons is nog steeds in bevind, jy as kleurling, jy as rosa of swart of whatever, jy kan nie vir hulle sê nie, hulle is maar nou net die seers en klaar. En ek dink is daar wat plaasmoorde ook inkom, van swart mense voel, julle het gevat van ons, so ons gaan nou terugvat van julle af wat julle by ons gesteel het, dieselfde wat hy gesê het. En dan is die ander ding ook, ek dink is met die swart regering, as Suid-Afrika is net in sy kanon. Ja. Ja, sien, ek was my handen, hier's my handen. Ek was my handen, een onskuld. En ek sien want hierdie conversation na toe gaan, and I don't want it to be about, and thank you very much for bringing it up, want ek dink as conversations wat ons moet hê, en ons gaan seker ure gepraat oor dit, but I want to really celebrate Youth Month by picking your brains in the regtig luister. Wat dink julle van Suid-Afrika vandag en hoe kan ons, Suid-Afrika 'n betere plek maak? Jy het net oor my iets interessant gesê. En omdat jy op skool is en omdat jy, in matriek is. Vertel ons 'n bietjie, wat weet jy van die because hulle even vandag the youth of 76 en ons praat van ons leiers as hulle asof hulle kon as hulle is in parlement vandag, verstaan jy? En ons het net ook gevra are they failing us? Want hulle was ook 'n jeug, hulle was die jeug wat gefight het sodat ons hier kan sit waar ons vandag sit. So vertel ek vir ons 'n bietjie wat verstaan jy, rondom daai waarvoor het die youth of 76 gefight en alles daai. And then next I'm coming to you, Mark, vir jou reg. Hulle het moes geveg vir ons vir 'n beter
omstandighede basically. Maar ons toe uitgevind het, is toe nie so Piet as wat ons gedink het. Maar actually vir my voel dit was vir hulle gewees om hulle self op te bou, om vir hulle finansiëel stabiel te maak. Wat ons vandag sien in parlement vetstukke geld en dinge. Yes. Nou die geld wat moet gebruik word vir die gemeenskappe word dan nog gebruik vir die president se persoonlike belangstellings. So ek as jeug gaan mos some type of way voel as 'n ouer of 'n auntie nou vir my in 'n winkel moet nou kom sê ek hou van my goed of so net basically rondom dit, maar hulle was self jong. So hoekom nou vir my kom judge omdat ek miskien nou verkeerd staan of miskien nou nie lekker iets gesê het wat nou vir haar van pas as ek vra verskoning, sy verstaan dit nie. So ons jeug voel ook soms minderwaardig terwyl hulle van groot mense. Groot mense uit die jeug gefail, dis wat die jeug sê. Hulle verlei hulle na die verdoemenis, dis wat die jeug sê. As wat ek sê nie, that's what the youth is saying. En dis hoekom ons hier vanaand is om te hoor, soos ek in die begin gesê het, ons wil al die ding vir die jeug, maar ons wil 'n bietjie hoor wat hulle te sê het. Konik, julle sê die groot mense fail julle. Dink jy die jeug is ready to lead? Are they ready to be leaders of today? And why? Ek dink my eerlike opinie en vandag se jeug, ek dink nie ons is gegeet nie. Want ek meen like in vandag se lewe is dit van hoe kan ek sê as ek in so omstandighede is of as ek deur dit gegaan het dan gaan my lewe ook maar net so verstaan. So hoe kan ek sê hoe kan ek nou sê die dinge wat ons deur gaan hè affekteer meer vir ons baie verstaan. Nou kyk ons op baie situasie van ons gaan nie, hoe kan ek sê, ons is die voorbeelde van ander mense. Nou kom groot mense, en dat is nou 'n groot rol wat groot mense speel. Maak toe bijvoorbeeld ek het nou vandag môre my ma en my pa verloor. Kan nie pyn handel nie, nou gaan ek in drugs. Nou kom maar groot mense, niemand weet hoe dit vir my voel nie. Ek weet nie hoe om buite te kry uit te kom, maar nou kom groot mense boonop. Groot mense gaan weer sê, maar hoe kan doen sy drugs? Verstaan? Dat is ek voel net nie, man, ons is meer geomkring rondom, hoe kan ek sê, negativiteit en alles hy. So jy sal sê, die jeug word nie vandag na geluister of hulle word gehoor. You don't think soos groot mense voel alles mos goed. Hulle ken alles. Hulle weet van alles en alles ja. Maar hoe kan ek sê daarom ons jeug, ons wil ook ons opinie wil luister. Ons wil ook hoor like hoe voel dit om ons te wees? Van ek dankie is maar swaar om maar net 'n tiener en hoe voel dit op die oomblik om jy te wees as 'n jong persoon? Do you feel as a young person you lost? Met nou alles dit wat jy gesê het, voel jy, you know what, we don't know where we... Ja, kom ek sê, ek is op so 'n fase. Ek is in vandag se tyd, ek is verlore. Maar, hoe kan ek sê, ek probeer daarom ten minstens, om myself weer uit te kry, want ek weet dat sy ekie, verstaan. Maar is ook maar moeilik hier en daar. Is moeilik, ja. Torik, soos Konik nou praat, ne? En ek weet die ouens by laas keer se podcast oor die mensheid ook het hulle gepraat van as mense wil nie luister na manne nie en dinges, you know, jy's 'n man waar klaar jy. Verstaan, dink jy soos met wat sê nou, evens nou gesê het, you know, that's goed mense wat luister, but do you think her opinion matters today? Of nee, kom ek vra so, dink jy die jeug se opinie matter vandag? Soos julle het experience, as julle praat om te sê, I feel lost. Dink jy mense luister na julle, dink julle dit matter? Kom ek ga eerlik wees, en dan gaan ek sê, mense doen luister, maar hulle luister net vir die oomblik. As jy klaar gepraat is hulle ook klaar geluister, dan worry hulle ook nie meer nie.
En soos Kwaniek gesê het, baie van ons groterige mense dink die wêreld die buite is nog altyd soos dit gewys het toe hulle groot geword het. So hulle wil hulle manier van groot raak wil hulle op ons jongelinge afdwing. Ek het so groot geraak, jy moet so groot raak. En dieselfde soos hy gesê het, miskien nou jy het nou jou ouers verloor en nou val jy in traks in. Daar gaan mense weet wat vir jou gaan oordeel. Hulle gaan presies weet wat was die oorsaak van en dan gaan hulle van hulle weet wat nie weet wat is die oorsaak en wat jy nog steeds gaan oordeel. Wat ek voel het die saak erger gemaak want dit gaan nie vir jou, het help jou nie. Ek voel ook amper so, kan ek nou sê, in vandag se tyd nee, mense glo mos nou, soos byvoorbeeld 'n mansmens kan mos nie kla nie. So hoe kan ek sê, hoe kan ek sê die groot mense maak dit so, ag, hy's live man. Hy's live. Ons kan nie nog jou kla hoor. Jo, klaar, Dat is maar net wat dit is. Om by daai aan te sluit. Die rede hoekom ek ook dink mansie baie praat oor hulle gevoelens en goed is omdat hulle word groot gemaak met daai gedagte van sy is 'n man, sy mag nie kla nie, sy mag nie huil nie. As iemand vir jou slaan, jy moet terugslaan. En almal het gevoelens. En Rais, dink jy nie tog dat en ek hoor wat jy sê, nee, en ek stem 100% saam met jou, by the way, but sommige kere laat ek devil's advocate speel. Dink jy nie die ek weet ons gaan nou weer op 'n ander ding as maar soos jy opgebring die mens health ding as dink jy die ding van hier's 'n maand vir julle manne om 'n bietjie te petty ding as dink jy dit maak vir ons as mans week to have men's health month for men? Dink jy nie dat mans mense is tog maar biologies so we are providers? Yes. Ons mense wat kyk dat jy nie seer moet kry nie, so die ding kom saam met alles daai as man. You need to be strong here also, bra. Yes. Net so. Dink jy dis 'n goeie ding dat ons, sulke maande het waar mans, gerecognize word dat die dealing with stuff hier, of dink jy dis 'n mors van mans se tyd en maak hulle meer weak? Ek persoonlik dink as moenie net 'n maand wees, maar elke dag wees. Soos hy nog gesê het, die manne is die broodwinners. Dit is wat ons geleer was. Maar met dit kom klomp verantwoordelikhede en emosionele welstand wat gaan agteruit. Sy kyk nie nou jou sy prioritiseer eers ander mense voordat jy jouself prioritiseer. Verstaan, jy wil ander mense gelukkig sien, maar jy jouself is nie gelukkig nie. Sy vergeet van jou eie geluk, net soos jy daar sê. So, hoe nou gemaak? Daar is baie manne net, het lyk jy hulle gaan 'n diere probleem hê. Wat as ek nou iemand sien wat elke dag gelukkig is, en môre, besluit maar nou, okay, ek is nie meer lus vir lewe nie, en selfmoord, wat dan? So wat gaan ons dan daarvan sê? Presies. Ons gaan net sê, okay, was elke dag gelukkig, wat kan fout gewees het? Niemand elke dag omgevra, maar okay, so, right, hoe voel jy vandag? Kyk, ek is hier, jy ben nodig het. Sulke tipe van goedjies, ons manne, ons wil dit hoor. Maar, dat beteken nie, mansmense is swakkie, hulle is nie weekie. Het maak eintlik mansmense sterker as hulle huil. Het maak eintlik sterker. Ek het al 1 of 2 keer gehuil, het my sterker gemaak. Ek is nie bang om te sê ek het gehuil. Van die groot koppel is mansmense kan nie bang wees om te sê nie, Verstaan? Mansmense moet kan praat oor hulle gevoelens soos dames doen. Ja. En ek Mike, yes, en ek stem 100% met julle twee, nee. Because waar ek myself ook vind, ek het aan myself gesê, why? Hoe kom klaar? Niemand soos Kwaniek geluister, sê dit nou net, niemand lyk my luister nie. So dis, en dis soos julle ook sê, dis hoe ek voel. Niemand luister vir my, as ek ga klaar by los gaan check, ag, my vader, ek gaan die dieselfde ding. Ja. Dis so jy voel, so, tot dat ek vir myself gesê het, you know what, deal met jou eie nonsense. Dis is 'n mors van tyd om nog met mense te praat, because no one is listening. Maar weet jy, wat is die probleem met die danger van die? Is het raak soveel dat jy, soos ek, tyd moet afvat van die, because you can't cope here. So dat is baie belangrijk. Wil jy nog iets sê before we go to a lighter side of things? Ek is mind-blowing, actually, van het speel met jou gedagtes, elke dag. En basically, soos in, hulle luister om het oor te reflecteer. Ja.
Hulle gaan nou nie luister om vir jou te probeer help nie. Hulle gaan nou luister om 'n Pieter storie, Yes. miskien nou Ja. retorik te gaan Ja, maak. met hulle eie steegkie by. Met sy eie steertjie. Alright, guys. Ons het nou baie gepraat, jong. Ernstige dinge. So ons maak dit 'n bietjie ligter, hè? En ek gaan maar nou pimp die sien van lots of vrae. Zie ja? Ek gaan pimp. Wat dink julle? Van julle is vags uit die skool uit. Van julle is nog diep binne in die skool, hè? Wat 'n age is 'n goeie age vir jong mense om te begin date? Nee, wat die lag hulle, nee? No. Ek kan nou nie sê nie, want ek het nou al die hele ouetjie van Chris af. Crash! Chris! Hi, Crash! Nathan. Krish. Tuurlijk, je was samen En Chris. En toen kan je nog niet praten, maar Maar nog nie paraat. En feeling is mutual. So, Ja. okay, maar als je nou vandaag zal jij zeggen, die dating age begin van Chris af, of wat zal je? 17. 17. As 'n gemaklike ouderdom te verstaan jouself. Soos sy is by Verstaan ze jezelf vrijdag op 17? Hey, en ik moet zeggen, sorry, because ik wil niet jouw dingen downplay nie. Verstaan je? Ik verstaan niet 17 en ik kan niet terug gaan denken om te denken, ik moet zelf verstaan 17. Maar die is iemand die wat maybe voor mij kan remind. Verstaan je jezelf, you know, op 17? Ja. Ek doen basically van ek het mos baie dinge aangevang en op 16 jaar oud toe kom ek nader aan die jare mos. So dis waar ek nou my life gereplay het Ja. en het vir myself clear gemaak. Okay, so je zal say 17 is not because we coming to some sort of Yes. understanding of who we are en wat rondom ons aangaan. Wat zou je zeggen, wat is jou? Ek sal sê van 18 af is 'n billike ouderdom om nou like as jy nou in 'n relationship in wil wees om daarin te gaan want op 18 sy nie sy het die worries nie, maar jy is klaar met skool. So 'n verhouding gaan nie het kan jou nie aflei daarvan af nie. En dan is die ander ding ook net op 18 is jy meer volwasse, so jy kan vir jouself dink. Jy weet wat is goed vir jou en wat is sleg vir jou. So ja, basies op 18 vir 'n meisiekind en 'n seun kan seker maar nou verhoog want almal ontwikkel ook op verskillende stadiums. Ik ga nu samen om stem. 18, klaar met school. Ik zal zeggen, als hij op school is, hij moet, hij feeling krijgen, oké, tijd nou, oké, tijd nou, maar je ziet, tijd, je weet iets ernstigs aan visie. Ons kijkt nog aan naartoe, ons praat. Maar ik wil even vragen, wat weet jij van volwassenheid? Als je nou in een verhouding is. Dat komt dus alles met vertrouwen en communicatie. Wat is jullie nou strijd? En jullie besluiten nou, oké, jullie willen mee samen visie. Wat dan? Dan verraad je jezelf, maar jong, was het nou die moeite waard geweest? Dat type, hij ouderdom, op school. Nou komt zij op 18, zij is klaar met school. Zij heeft nou een werk en zij zoekt dus elke dag uit met jouw basis en benodigdheden wat zij nodig heeft. En zij voelt ook, het is onafhankelijk van de ouders. En nou voelt ze, oké, ik is nou weer, ik voel nou even nou meisje, ik zoek nou liefdesleven, zoals hij nou zegt. Daar is hij de steeks in zich. Zij heeft niet meer school om te waren niet. Zij gaat niet werk toe, zij gaat huis toe, zij eet, zij slaapt en verder dan focus zij op jouw verhouding, je persoonlijke verhouding. Dat is hoe ik voel. Dat is perfect. Koniek, wat zou je zeggen? Ik weet jong, ik is goed gemaakt, want als ik klaar gestudeerd, sy het 'n goeie werk en wat, dan kan sy nou eers ding want uit, maar as dit nou van my opinie hang, sal ek seker my sê van 19. Van 19. 18 is vir my nog, kyk 18 is jong, maar in vandag se tyd is mos, hoe kan ik nou sê, 18, 17, dat sal oud al en wat. Kwai, en dan die vraag, dat is zo vannig, voor ons probeer naar die andere dingen zijn, what is your ideal partner? En even voor die jong dames dat beter kan. Wat zou je zeggen, als je een jong vat, wat is de goedjes wat je moet uitchecken na misschien, you know, om te zeggen, oké, ik denk deze. Oeh, standings. Het samen als standing is, want het is misschien ook conversations. Eerlikheid.
En hoe lyk die eerlikheid? Ek meen maar soos ons net oor gepraat het, jou voorkoms lyk dinge as jy sal nie sien die persoon is. Soos eerlikheid men, as jy nou ergens na toe wil gaan, moet nie my lieg, miskien nou uitgaan nou saam jou male is, maar as dit nou saam met vriende of so iets. Eerlikheid. Verstaan? So, dit daar gebeur as en waar gaan julle vir as hoe die moet dinge sien. Wat Ek sal sê loyaliteit speel 'n baie belangrike rol, want as jy op die ouend nie loyaal gaan wees, kan jy nie verwag dat jou verhouding moet uitveeg nie, want dit gaan nie uitveeg. En hoe sal jy daai persoon se loyalty toets? Of moet dit getoets word deur jou of is dit 'n ding van jy kom sien dit of as jy nodig om iemand se loyalty te toets, hy sal vir homself bewys, né? So byvoorbeeld julle is nou al 3 maande in 'n verhouding, dan sal hy nou al miskien as hy nou nog jou ouers sou ontmoet het en hy was ernstig oor jou, dan sal hy in hy 3 maande se tyd dan altyd by jou ouers gekom het en vir jou ouers gesê dit, maar julle het dit dan Yo, Bora Jules, as iets dat my male nou nie weet, hulle gaan dit seker nou banaan sien. jy het zigzag. Ja, ek en die meisie ons is nou al 3 jaar saam nie vanaf skool. 3 jaar en jou mense ken nie. Nee? Hulle ken. Yes. Maar wat hulle nou nie weet, ek het self met my eie uit toe daar by hulle is gegaan. Haar ouers ontmoet. En dan sê ek, kyk maar, ek stel belang in jou dogter. So, ups and downs, daar was ups and downs gewees, kommunikasie, vertroue, sy weet, sy overthink nou 'n bietjie, okay, as hy redig, soos hy sê, hy gaan nou daar wees, sy baie geleer, okay, sy leer vertroue by, sy leer om my persoon te vertrou, sy groei saam as een, sy moet nog altyd persoon toelaat om haar eie ding te doen, net sy jou eie ding doen, soos bijvoorbeeld ek is hier by die huis, sy gaat uit met haar vriende, sy is by die huis, ek gaat uit met my vriende, soos, daar moet nou 'n balans wees, moet bestaan. Het jy gehoor? Die jongen komt op Pachaleis. Niet jy gaan naar bij die winkelstoep en gaat zoek voor hom aan. Koning, wat is jouw ideale, dat jy sê mense moet... Eerstens wil ek nou sê, nee? Ja, vroumense. Ek kan nie help, maar ek vertrou nie 'n mansmensie, een ding. Ek vertrou nie 'n mansmensie. En dink jy mansmense vertrou by jou? Nee, maar kyk hierdie mansmense is 'n probleem. Mansmense is 'n groot probleem. Soos, maak dit byvoorbeeld, nee? Ek en Tori kan nou somies, nee? En Raïs en Yali gaan miskien nou uit. Maar nou, amper so nou, alle twee somies, ek en Elias somies. Maar nou, hy my nou met my flirt, maar as ek nou was, as sy nou kwaad is, en nou wil my nie daar as oost, niemand, Precies, dat is ook om ek die tyd het vir sulke goedie. Maar ek is meer oor 'n man wat respek het. Respek, daar is nou een ding wat ek nou kyk uit 'n mans mense. Good guys. Ek wil vir jou vra, Torik, jy is openly gay, né? Soos ons gepraat het earlier. Hoe voel jy as 'n jong mens? And if you look at South Africa en jy sien, dink jy Suid-Afrikaners have accepted, you know, gay people in spaces soos hierdie skole, you know, or wherever the spaces may be, of voel jy dat, you know, you and the culture that you try to represent and but daar is word op neergedruk, or do you feel ons Suid-Afrikaners is hier and we accept it, I'm living a good life as a young gay person. Kom ek sê, as jy dat, okay, daar is sommige plekke waar sy word jy sommer aanvaar, maar as hulle vir jou aanvaar, moet jy nie dink dat dit is 'n wetterlike aanvaar, want ergens op 'n kool gaan daar 'n ding kom wat julle gaan bots en dan gaan hulle van jou sleg maak. En soos ek sê, om gay te wees in Suid-Afrika, mense liewe met hy stigma. As sy gay is, sy kan nie naby 'n man is nie, want sy wil die man nie verkeer, nommer 1 verkeer. Nommer 2 is, die ander ding ook weer, wat hulle doen, is, as jy gay is, sy word gevooroordeel. Nog voordat hulle leer om vir jou te ken, oordeel hulle jou al klaar. Wat is jammer, wat is die, en het lyk my as baie stigmas, né? Ek dink as wat 'n stigma sal jy sê, wat jy baie hoor, of wat jy voel mense ding as wat vir jou net voel, you know what? Op laerskool. I don't want to be me no more. Op laerskool, het hulle moes nou
Okay, sy raak groot. Wel almal moes of jy sê van movie. Soos ek groot geraak het ek net gevoel oor wat sy vir my sê, maak nie sin nie. En soos jy sê, hulle moet op die hoërskool toe wel een onderwyser vir my sê van 'n movie. Toe vra ek vir waar in die woordeboek het jy gelees 'n movie? Dat is mos hier woordie, wat is 'n movie? Sê jy vir my, sy kan ook hier wat duidelik het. Maar soos ja, sy word groot met hy almal gaan veel wil neerdruk. Sy is 'n movie, sy is die, sy is daai en hulle goed. Op die ouend van die dag is dit ook sy moet nie luister wat mense vir jou sê nie. Volg jou eie lewe. Almal gaan jou nie aanvaar nie, maar daar buite is mense wat jou al geaanvaar het en wat jou gaan aanvaar. Is a straight guy. As ek by jou, how do you feel, about Chase Jonk? Wat is jou siening, rondom, gay men? Do you dink jy dis it's something that should be frowned upon, or dink jy dis mens? And God has made us all unique. Dink jy jong mense daar buitekant, en ek praat spesifiek straight jong mans, do you think they are accepting of this? Dink jy hulle dit maar net aanvaar as ding asof as dit 'n genuine, you know what, it's a person and there's respect, that's what's word that I just say van 'n perspectief. So how do you feel? Is it straight? Die manier hoe ek voel, ons moet almal mekaar aanvaar of wie ons is. Ons almal kies 'n lewe, hoe sy dit wil lewe. Soos ek kan nou hier sit, ek gaan nie sê ek het 'n probleem met hoe ek moet openly gay is. Ek het nie 'n probleem met hom. Ons almal is mens. Ek as 'n ons gooi over Torik uit die picture uit. Yes. In general. Okay, maar in general, ek gaan nou aansluit by hom wat hy gesê het. Soms word hulle nie geaanvaar nie. Openly guys. Mans mense het 'n probleem. Hy klomp goedjies word gesê negatief. Hy verdien nie miskien om te lewe nie, van hy vat ons manlikheid vir dit en vir dit, maar dit is nie die geval nie. Soos wat Jules gesê het, die man van Bo, hy gee jou 'n doel, hoe jy moet lewe, en sy kies ook mos hoe jy dit wil lewe. So as hy voel, okay, ek wil nie 'n man wees nie, ek wil gay wees, gou vir dit. As mense oordeel, moet hulle maar oordeel. Maar ek dink ook dit sal 'n saak wees van ek smaak nie wat daai man wees nie. Ek smaak wat daai gay wees. Yeah. Of is it so, of is it because ek dink baie van ons, we don't understand and we judge from a very terwyl jy baie jonges so is 'n ding van nee, van jy hoor baie keer as jy nee, jy kan mos jou reg raak en jy kan dinge so is dink jy vir jou as 'n keuse of is dit 'n ding van guys, this is who I am? Kom ek gaan sê ek uitgaat eet, kom ek en Raisel saam. Hy weet dus ek gewis. As daar gespeel word in die speelkamer, ek is jou ma. Ek is jou ma, daar is hier gaan, ek is jou ma. Papa, jy sê, waar kon ek gaan ek is jou ma. Dan skeel my juffrou, maar op die ou en van die dag het sy geaanvaar wie en wat ek is. En soos ek sal sê as dit is nie 'n keuse nie, of vir my was dit nie 'n keuse nie, want ek het saam seuns gespeel, ek het saam meisiekinders gespeel, maar toe ek my verstand kry, toe vind ek vir my uit, nee, maar dit wat ek is, word genoem, jy is gay. En ek het maar net aangegaan. En hoe voel jy? Sal jy sê? Your perspective on gay people, gay young, and your young spaces, dink jy mense, die jong mense is accepting of wat gebeur in hy spaces, wat is die conversation nie almal nie, maar ek is gemaklik, ek persoonlik is gemaklik met dit. Ek het baie soos in gay vroumense en mans, openly. Ek het baie sulke vriende, maar hulle verstaan nie, hulle is maar net ander mense, om so met is different, hulle is 'n lekker mens, maar sommige mense sal nie verstaan hulle storie. Baie vroumense is of verkrag, dis hoekom hulle hulle gay, maar mans het hulle eie keuses gemaak om so te wees. As jy die forceer nie. Hulle het so gevoel en hulle word so aanvaar, maar nou nie deur almal, nie deur sommiges. Konik, what makes you cry? Wat laat vir jou huil as 'n jong persoon? Dank aan. What makes you smile?
Wat maak so smile? As jy sit en dink, ja, wat is dit wat vir my laat smile as 'n jong mens as ek so sit moeg van die skoolpad, die ding sit 'n smile op my gesig. It can be something personal, it can be wat jy sien in Suid-Afrika gebeur en dinge so. Kos. Kos. Kos, eerlik. Veral na skool. Kos. Wat vir jou smile? Ja, ek lag op mond met my bordkos as daar niemand in die ronde nie. Ek is die gelukkigste as dit by kos kom. Ek hou van eet. Maar, slaap is ook die ander ene. Ek smile in my slaap. Nee. Ek smile in my slaap. Smile jy in jou slaap. Jy smile jy in jou slaap. Wat laat vir jou heel my bra? As jy so sit, you know, wat laat vir jou? So ek sê is goed vir mans mense om te heel en ek stem 100% saam met jou. Yes. Wat krap jou hart as jy so sit en dink, en wil vir jou laat heel? Saans nee wat ek wakker nog als wat wakker lê. As die huis is doodstil, ek lê wakker, ek is in my eie gedagtes. Ek stoor so 'n drankjie of 2. Sê ek myself, okay. Wat laat vir jou trane stort? Um, Sorry, want as ja, is fyn. ek dink uit van die nag as ek so wakker skrik 2 uur, ek dink 'n klomp goed. Ek dink vir myself, ek wil net hê alles moet perfek vir my uitwerk. Van huidelik soos ons nou oor gepraat het oor hoe die land nou is. Jo, het maak 'n mens depressief. As 'n man om aan te sluit by mens mental, ja. Het maak jou depressief. Sy wonder ooit of dinge gaan uitwerk soos dit moet. Sy wil sukses maak, maar dan alles raak so te veel, sy moet huil. Sy kan nie anders nie. Sy moet self bitter voel om dit te huil. Ek dink myself, jo, gaan alles reg uitwerk soos ek het beplan. Huidelik as daar miskien iets wat my terughou. Dat dink ek, ja. Ek dink snags klomp goed. Nee, sommer goed hou, ek praat nie, maar Presies. Jo, as jy gedag En as part van die mental health ding, ne, jy dink dit maar, okay, gou vir myself, ek kan nie praat nog daaroor nie. Yes. En dinge is ne. What makes you cry, Connie? Vir my is dit net as ek so alleen sit man, vir my is dit net wanneer ek te veel dinge vir myself hou. Daai is nou wat vir my laat huil. En daar sit net my oukie wat afgesteer het. Daai is nou al dinge wat vir my like, en wanneer dit net te veel is, ek hou net te veel in en so aan. Daar raak het nou 'n bietjie te veel vir my. 'n bietjie too much. As nog 'n vraagie, we gaan nog net die in squeeze, sorry los. As dinge taaf gaan vir jou, Torik, you know, what do you do? Wat is jou safe space, happy place waar jy jouself weer, you know, re-energize, as jy so taaf is? Ek sal sê, ek vind sommer iets in die lewe taffie, omdat ek moes maar baie eerlik. Nee, ek sê vir jou net wat ek van jou dink, en hoe ek van jou En dis hoe ons moet wees. So, maar as ek nou so moet kyk, het gaan vir my koos om te dank. Nee? Het gaat voor mij koos om te danken. Maar ja, ik zie nogal enige en zo aan te zien, omdat ik bij eerlijk is. Ja, so guys, by die laaste question, ons is nog baie lang gepraat, né? By die laaste question, ek gaan net 'n bietjie lig los. Soos ek gesê het in die begin, I truly believe, my brother, that young people are the leaders of today. Hulle kan op enige platform op step and they can shine. And even far greater things achieve as wat ons en groot mense achieve. As jy kyk vandag, die kleintjies, hulle ontwikkel baie gou. Hulle, soos julle gesê, die kinders praat, maar jy van 5 maande ja oud af, loop al jy by 3 maande ja oud af. Verstaan, die brein is vinnig. As julle, ek sê net 2 goedjies. As jy vandag president van Suid-Afrika kom ons sê, jy word vandag ingesweer as die president van Suid-Afrika, wat is die 2 goedjies wat jy sal, you know, aan ons introduce as South Africans, wat jy sal implement, van die, ja, ken so, net so 2 goedjies, wat denk jy, wat sal jy eerste 2 goedjies vir die land as president vandag? Kom maar terug na my toe. Kom maar terug na jou toe, Torik. Ik zal zeggen, nummer 1 is onze jacht uitsoort. Want, Wat is die uitsoort? like, soos, hoeveel CV's van onze jacht liggen in het parlement? Na al van jaren, 3 jaar, 10 jaar, zij waren nog altijd. So jy sal die werkloosheid dinge se Ja, nummer 1, werkloosheid moet opgelost worden in Tweede een? Zuid-Afrika, want dat is een groot probleem. Nummer 2 is
Suid-Afrika voel ek moet meer 'n vrye land wees. Almal het die reg en toegang tot ook alles nog steeds, want sommige plekke in die wêreld leef hulle nog steeds met daai apartheid intensie. President Tui. Wat ek sal doen is nommer 1, misdaad is baie hoog in Suid-Afrika. Doodstraf. Wys my sy pleeg wie hy moord. Wys my sy pleeg wie hy moord. Dan kyk ons wat gebeur. Doodstraf. Nommer 2, soos hy nog gesê het, ek gaan aansluit by hom. Die werkloosheidskoers is baie hoog. Verskeping gaat 'n groot mate gaan dit plaasvind in Suid-Afrika om dit af te bring. Ek dink as doodstraf ingebring word, gaan baie mense misdaad pleeg. Wat beteken die mense wat eintlik misdaad pleeg, ek sal sê 'n gedeeltelik van 'n groot gedeeltelik van hulle is mense wat nie werk nie. So hulle gaan dan wil werk. Ek want jy wil nie dood nie. Ja. Kon nie wat sal jy sê? Eerstens sal ek die armes, daai is nou na my hart. Die armes is mense wat die op die pad sit en wat meer vir hulle uitsit en wat. En tweedens, ek is mal oor diere en ek kan nie vat as ek net 'n dier sien nie in die pad nie. So ek sal meer sê, hoe kan ek sê, meer geld en diereversorging en alles hy. Ek skop 'n hond vis. Is daai jou twee, ne? Ja. Wat is jou tweekies? Okay, my ene selfies in die werkloosheid ding sal ek sê dat as jy net die werkloosheid maar aan die werk en wat die mense werk, sal ek verseker maak dat hulle werk ordentlik doen. Van is baie wat die werk beter kan doen. Maar sy wil nou nie die geleentheid gebruik nie. En dan sal ek ook soos 'n Poniek gesê dat die armes, die minder bevoorregtes meer aandag gee. En daar het julle dit my massa kennis. Die jeug van Langebaan. Geef julle se Amerikaner klap, guys. Ek dink die jeug is op 'n goeie koers. Wat ek sal aanvraag daar buitekant is dat, you know what, the leaders out there, ons moet net die pad vir hulle mooi uitsit, man, you know, en dis nie nodig dat ons het moeilik moet maak hier. We've had our time, we've had our chances, in 'n state vir die jeug, soos hulle hier so sit. En ek wil dankie sê vir julle wat ingeskakel was op die Vermaak en Praat podcast. This is episode 80. Coming soon op die Vermaak en Praat podcast. Thank you very much, guys. Yo.